Goeiemôre, Graad Hers. Vandag gaan ons 'n verkeerslig maak omdat ons besig is met padveiligheid. Maar dit gaan sommer jou middagete ook wees. Dis 'n gesonde broodjie en jy het die volgende goed nodig: 'n Bord om op te werk. Ek het 'n mes om mee te smeer en 'n skerper mesie om mee te sny. Mamma moet jou dalk 'n bietjie hiermee help. Dan het ek brood, ek het botter of margarine, 'n bakkie waarin ek met groen die groen lig se kleur gaan meng en die rooi lig se kleur en die geel lig gaan meng. Ek het tamatie hierso. Ek het 'n worsie. Ek het die stokkie wat in jou pakkie was en hier's 'n komkommer. En dan het ek 'n vormpie. Ek het sommer 'n glasie gebruik. As jy 'n drukkertjie het, werk dit ook lekker om die sirkeltjies mee uit te druk. Nou het ons alles gereed en ons is reg om te begin. En natuurlik het ek gesê julle kasie ook. Of jy kan kasie rasper ook as jy nie so kasie het. Ek gaan 'n snytjie brood vat en dan gaan ek met my glasie 'n sirkeltjie uitdruk. Daar's een sirkeltjie vir die een liggie en ek het nog 'n liggie. Volgende lig en die laaste liggie. Drie sirkels vir drie liggies. En dis sit so 'n bietjie vas hier. Hierdie stukkie brood gaan ons nie gebruik nie, ek sit hom een kant. Nou het ek drie sirkels. Sien julle, drie sirkeltjies van brood. Om jou kleure te meng vir jou broodjies, moet jy bietjie kleursel saam met jou margarine in 'n bakkie sit en dit meng. Mamma gaan jou hiermee moet help, want dit sukkel nog. Dit is amper soos as ons die bak en brou kollewyntjies gemaak het en ons moes die botter en die suiker gemeng het. Onthou julle, jy moes so die agterkant van die lepel gebruik. Hy meng nogal moeilik omdat dit 'n koudhoek is. Reg, ek gaan nou begin met my boonste lig van my broodjie en dit is die rooi lig. So ek gaan eers 'n bietjie van my rooi botter vat en ek gaan dit smeer op my lig. Daar is my eerste verkeerslig, die rooi lig. En ek pak hom hierso in my bord. Ek pak hom vir julle so. Dan, my volgende lig is my geel lig. Ja. Nou gaan ek my geel op dit smeer. Daar's my geel lig. Kyk hoe mooi lyk hy. En na my geel lig gaan ek my groen lig doen. Groen botter. En daar is my groen lig, nog 'n bietjie. En hy is 'n groen lig. Daar is my groen broodjie en ek sit hom ook in my bordjie. Daar is my drie verkeersligte. As jy nie hou van komkommer en tamatie en kaas nie, dan hoef jy dit nie op te sit nie, dan kan jy jou broodjie net so eet. Maar as jy 'n gesonde broodjie wil maak, dan kan jy hom nog meer interessant vir middagete maak. En ek het 'n komkommer hierso. Ek gaan nou 'n sirkeltjie sny met dit. En op watter kleur dink julle sal ek die groen sit? Dis reg, op die groen lig. En die tamatie gaan ek sny. En op watter lig sal die tamatie pas? Op die rooi lig. Julle is reg, daar op die rooi lig. En dan die kaas gaan ek 'n sirkeltjie uitsny of jy kan 'n bietjie kaas rasper en op jou geel broodjie sit. En dan heel laaste, iets hou die verkeerslig regop. Daarvoor gaan ons nou jou stokkie gebruik en ek gaan dit so in 'n worsie druk, reg deur, en dan gaan ek hom hier onder by die groen lig indruk en daar is my verkeerslig. 'n Gesonde middagete vir jou. Jy kan sommer vir Boetie en Sussie ook een maak. Totsiens, Graad R, sien julle gou weer.